Kan ik aan? Ik zeg echt dankie. Iets voor de matriek aan Sky? Ik kijk niet. Ek was eers die... Nie meer nie. Is dit die Petrus se dogter nie? Ek sny eerder my polse voor ek in die selle rok as jy gesê. Nou, pragtig, dit is Petrus se dogter. Dames, asseblief, ek is seker ons kan 'n plan maak. Dis onregverdig. Onregverdig. Poppie, dat onregverdig is, is dat jou ma met 'n buite-egtelike kind my kroon gesteel het. Tannie, asseblief. Ja, ma. Asseblief. Ja. Hou my hand styf vas. Al diep asem in en uit. Kalmeer net, wees heeltemal rustig. Ek het baie hier arme nie worry nie. Kan iemand ons asseblief help? Ek het daar 'n afspraak en hulle gaan nie vir my wag nie. Ek's okay. Ongelukkig is daai materiaal al klaar gekoop. Hoeveel meter het jy gesê? Jy grap seker. Jy weet dit is 1000 rand per meter. Jammer, mevrou. I don't do plastic. Kom, Angie. Ek is seker daar is baie beter materiaalwinkels as hierdie eenetjie. Andra al op 'n goue ring. Ja. Dankie. Mag ek? Hoe lank kon werk jou? Het is of dit of my ma se uit die streffers. Ek het 'n plan. Ons maak 'n deal. Die materiaal in ruil vir 'n Jana van Tonder designers turn it up. Deal.